Okay, goeiemôre. Kom ek wys 'n bietjie wat hier aangaan. Is nou die derde week. Redelik baie gedoen, baie breekwerk gebeur hier binne en maar ook so 'n bietjie pleister, of redelik baie pleister plat gegooi en soos ek sê, baie uitbreekwerk. So kom ons gaan bietjie deur wat hier gebeur het. So daai is die voordeur, die huidige voordeur. Nie veel hier gebeur behalwe DB box. Die ou een wat nog bestaan, en die een wat hulle ingesit het is uitgehaal. En 'n paar nuwe, o nee, daai is ook 'n ou een wat uitgehaal is. Hier in daai kamer het nog nie veel gebeur nie. Soos jy inkom vanaf die voordeur, sit wat jy gaan sien, ons het begin daar uitbreek. Vir 'n boogdeur, daar is die skerm vir die boog om gebou te word. Hierso is begin uitbreek om 'n hoë deur in te sit. Hierso moet ook nog uitgebreek word. Heel moontlik vandag. Hierdie kamer het AD se span kom help pype of slote sny vir die skakelaars. Hulle het baie stof gemaak en of baie en baie gehelp natuurlik met uit te lê waar gesny moet word. Hier was 'n ou venster wat uitgehaal is, wat hulle net toegebou het. So hier moet weer toegebou word. Ja, kom hier hoë venster. Dis dan die tweede badkamer. Sy vloer is gegooi, behalwe die stortdeel. Hierdie venster word vandag uitgebreek. Ons laaste stukkie kolom wat net die muur opgehou het terwyl daai muur gebou was. En stort niche vir die seepe. Dis waar die drein gegiet gaan word of net geskerm gaan word terwyl hulle gooi, sodat mens later die dreine kan uitklaar na die tyd. Lekker hoë deur wat hier inkom met 'n dak of 'n boonste venster. Hierso was die ou deur van die slaapkamer, die lae een. En dis die nuwe hoë deur wat hier inkom, so daai linkerkant moet toegebou word. Hierdie hoofslaapkamer is gister klaar gepleister. Daai deel, so daai deel sal gedoen word sodra hulle toegepleister of toegebou het. Die is dan hier aan die uitsig vanaf die toekomstige bed posisie. Hierso kom 'n dubbeldeur aan die linkerkant. En dan die aantrekkamer hierso en dan die ensuite hier aan die einde met 'n ronde venster daar aan die noordekant. Daai ou deur aan die linkerkant word toegebou. Nog 'n stort niche vir jou toza van die stort. Hier kom 'n boogdeur tussen die badkamer en die aantrek. Daai venster word toegebou. En wel, dit gaan nie die uitsig wees nie, maar die rigting van die uitsig wees. Ja, huidige dak toestand. Ja, so hier het ons so 600 millimeter afgegrawe om hierdie binnehof te skep en net meer privaatheid te skep na hierdie slaapkamer. Daar is die posisie van die nuwe agterdeur, die kombuis Kas gaan hier aan die linkerkant, aan die regterkant kom. Groot kombuiseiland in die middel en dan kombuiskaste daarso. Kaggel tussen die ja, kaggel in die middel en dan media daar in die hoek. Drie bo amper klaar gebou. En gisteraand het toets pas gedoen vir hierdie balke van male wat hulle uitgehaal het uit ja, die Kratos huis gebou of voor of waar Kratos toe gebou was. En dis hoe hulle pas. Nou so hier gaan 'n dubbeldeur yskas kom, diep kombuiskas en 'n staldeur met 'n venstertjie. Die distribusieboks vir die krag kom in hierdie niche. Hier is nog redelijk klipwerk wat net netjies gemaak word. Ek dink tans wel om nog uit te breek hier en net bakstene in te punt in hierdie muur. Hierdie agterdeur sal dan oplyn met die kamerdeur met 'n as te vorm. As dit tans hier agter lyk. Dis die enigste waterpyp, die hoofwaterpyp. Hier is hy badkamervenster wat uitgebreek moet word.